Nou die vyfde D, vyfde beginsel is dankbaarheid. Nou ek wil vir julle sê, dit is seker een van die kragtigste, powerfulste beginsel wat jy in jou lewe kan toepas. En dit, vir alles ons praat van emosionele groei, verandering en om 'n hele ander belewenis in die fisiese te ervaar. Nou, en dit is die sterkste energie op hierdie aarde, né? Nee? Saam met liefde. Daar was 'n dokter Emoto wat water gevat het en dan het hy twee bottels uit dieselfde fontein gevat. Dan stel hy die een bloot aan negatiewe woorde en die een aan positiewe woorde, dan vries hy het, en as hy daarna dit onder 'n mikroskoop kyk, dan sien hy die negatiewe woorde is net so blap en die positiewe het mooi kristalle. Nou die mooiste kristalle, julle kan dit gaan opsoek, mooiste kristalle wat gevorm was ooit was wanneer hy die water aan dankbaarheid en liefde blootgestel het. Nou liefde is nie net soentjies en drukkies nie. Liefde beteken no judgment. Eers teen jouself of teenoor ander.